Frans Kook word nou aangebied deur Crown National, tuiste van Six Gun Grill. Dag sê en hartelijk welkom by Frans Kook. Dis Dinsdag en ons het weer een van ons bekende vriende genooi om vandag vir ons 'n lekker resep te maak. Die KwaZulu-Natalse sangeres Monica Mostert kuier vandag in die Frans Kook-kombuis en sy maak heerlike kaneelrolletjies. 'N Kaneelrolletjie is 'n soetrolletjie wat algemeen in Noord-Europa, hoofsaaklik in Nordiese lande, maar ook in Oostenryk en Duitsland en Noord-Amerika bedien word. In Swede, waar die soetigheid veral gewild is, word dit kaneelbulle genoem. Romeinse speseryhandelaars het die Sri-Lankaanse kaneel aan Europa bekend gestel. Heel wat later het Sweedse chefs dit in hulle gebak begin gebruik en die kaneelbulle het so ontstaan. Sedert 1999 word die 4de Oktober bevorder as kaneelrolletjie dag. Sweedse kaneelbulle-deeg bevat typies ook kardemom wat dit 'n kenmerkende geur gee. Maar kom ons hoor hoe Monica haar kaneelrolletjies maak. Hallo Monica, en welkom hier by Frans Kook. Hoi Frans, baie dankie en dit is my groot voorreg om vandag te kan kuier by Frans Kook. Nou jy is deesdae onderwyser, maar waarmee is jy anders besig? Dis korrek, ek is onderwyseres by Monument Primêre Skool in Ladysmith in KwaZulu-Natal en soos jy genoem het, ja, ek is 'n sangeres hier in ons klein dorpie, so dit is my verskriklik lekker om optredes te doen naweke en mense boodskappe te gee deur musiek en woorde wat dalk vir hulle iets kan beteken. So dit is wat ek met myself besig hou en dan my, hoe kan ek sê, my stokperdjies andersins. Ek sal sê, los my in die bos en ek is gelukkig. So ek hou daarvan om in die bos te kan wees en te kan braai en te kamp en net die natuur te beleef. Nou jy maak vandag vir ons lekker kaneelrolletjies. Het hierdie resep 'n geskiedenis? Verseker Frans, ek sal sê die resep het verseker 'n geskiedenis. Wanneer mens dink aan kaneel, is dit amper asof jy terugflits kry van 'n koue sonoggemiddag met pannekoek en kaneelsuiker met versekerde versie. Maar men weet ons dat die gebruik van kaneel in ons alledaagse rotine baie voordele inhou. Dit reguleer jou bloedsuiker en sorg dan vir beter energievlakke. Wat het 'n mens nodig vir hierdie kaneelrolletjies van jou? Alright, so die volgende bestanddele is nodig vir die kaneelrolletjies. Eerstens gaan ek begin met die deeg, wat nodig 2 koppies warm melk, 'n halwe koppie gesmelte botter, 'n halwe koppie suiker, dan 1 pakkie aktiewe droogis, 4 koppies koekmeel, 1 eetlepel bakpoeier, 2 eetlepel sout en dan 'n kwart koppie koekmeel. Dan tweedens die vulsel, 'n kwart koppie sagte botter, 'n kwart koppie bruin suiker en dan laastens 2 eetlepels kaneel. Dan die lekker deel, die versiersel. Daar gaan ons nodig 120 ml sagte roomkaas, 2 eetlepels gesmelte botter, 1 teelepel vanillegeersel, 2 eetlepels volroommelk en dan 1 koppie versiersuiker. Hulle kan ons restaurante toemaak. Wat eet ons vanavond? Dis jou beurt om kos te maak. Hulle kan maar die krag afsny. Ag nee, alweer load shedding. Braai? Hulle kan ons ver uit mekaar hou. Gelukkig proe my kos soos my ma se kos. En my choppie soos my pa se braai. Maar hulle sal nooit die wonderlike smaak van Six Gun Grill kan wegneem, wat maaltye verander in meesterstukke. Dis hoekom Six Gun Grill enige maaltyd se beste vriend is. So ook Crown National, die tuiste van Six Gun Grill. Hoe maak mens? So maak mens. Jong Frans, hoe maak mens? So maak mens. Maar eerstens, voordat ek die metodes gaan verduidelik, gooi mens eers 'n lekker glasie wyn, voordat jy die mengsel vorm met liefde. Dan, die metodes. Begin ons met die deeg. Smeer 2 bakke. 'N Foliebak of 'n koekbak, dit maak nie saak nie, dan smeer jy dit goed met botter. Meng die melk, botter en suiker deeglik saam in 'n groot mengbak. Strooi die gas, die giskies oor die mengsel en laat staan vir 'n minuut. Moet dit nog nie meng nie, los dit. Voeg die 4 koppies koekmeel saam en meng goed. Maak die bak met 'n vadoek toe en laat staan omtrent vir 'n uur lank. Voorverhit jou oond met 'n graad van 180 grade Celsius. Na 'n uur het die deeg nou goed gerys. Voeg dan die bakpoeier by, die sout en die kwart koppie koekmeel en meng dit goed. Haal die mengsel uit die bak en plaas dit op met 'n meelbestrooide oppervlak. Bewerk die mengsel liggies met jou hande, voeg meel soos nodig by tot die deeg nie meer aan die oppervlak vasplak nie.
Rol die deeg uit met 'n reghoekige vorm met 'n kookroller, ongeveer 2.5 cm dik omtrent. Vir die vulsel smeer die kwart koppie sagte botter oor die hele oppervlak van die uitgerolde deeg. Dan strooi die breinsuiker oor die hele oppervlak van die deeg en doen dan dieselfde met die kaneel. Okay, rol na die deeg in sy lengte op sodat jy een lang rol het. Maak dan seker die kante van die rol word mooi ingesteek, laat dit nie onnetjies lyk nie. Okay, dan plaas die deegrol met die voukant na die onder na onder en sny die rol in die middel deur. So ek gaan weer sê, plaas die deegrol met die voukant na die onderkant en sny die rol in die middel deur. Sny nou die twee dele ongeveer, laat ek dink, so 3.5 cm sny jy. Daar moet 14 kaneelrolletjies wees ongeveer. Plaas die kaneelrolletjies in twee panne. Plaas een in die middel en pak die ander 6 mooi stewig om die middelste een vas. Plaas kleefplastiek oor die pan en laat staan vir 30 minute in 'n warm vertrek. Bak die rolletjies vir so 25 tot 30 minute tot dit so lekker goudbruin look het. Dan, terwyl die kaneelrolletjies bak, maak die versiersel aan. Die roomkaas, meng die roomkaas, die botter, die vanillegeersel, die melk en dan die versiersuiker son tot dit lekker glad is. Dan, haal die kaneelrolletjies uit die oond en giet die versiersel oor die rolletjies terwyl dit nog warm is. En dan laastens, die lekkerste deel, gesit terug en geniet 'n heerlike kaneelrolletjie. Baie dankie aan sangeres Monica Mostert vir hierdie heerlike kaneelrolletjies. Maak hom 'n plaas van sy foto op ons Facebookblad en laat weet vir my hoe het dit gesmaak. Onthou, al ons resepte verskyn by www.franskook.co.za. Kyk ook saam op ons Facebookblad, baie maklik, gaan like maar net Frans Kook daar op die Facebook. Stuur ook gerus jou resepte aan resep by franskook.co.za. Goeie nuus is dat jy 'n wonderlike 6-gun grill geskenkpak kan wen as ons jou resep kies vir ons Vrydag Frans Kook, want op Vrydag kom maak ons luisteraars mos kos hier op Frans Kook. Dan het ons nog 'n groter verrassing vir jou. Stuur vir ons 'n resep met Crown National se produkte as bestanddeel en jy staan 'n kans om R1000 se Crown National produkte te wen. Glad nie te versmaai nie. So stuur sommer nou daardie lekker resepte van julle aan resep by franskook.co.za. Môre is natuurlik my beurt om my gunsteling gereg van die week te deel en ek maak soetsoukakia, 'n lekker Griekse frikadel in tamatiesous. Tot dan, my naam is Frans Swart. Lekker kook. Frans Kook is aangebied deur Crown National, tuiste van 6 Gun Grill.